Hallo weer graad 7's. Welkom terug by deel 3 van Slavernij in die suide van Amerika. Ons is nog steeds bezig in ons pinkboeke. Kom ons leer gou oor die laaste deel van Slavernij in Amerika. Slavemarkte. Sodra die slawe in Amerika aangekom het, is die gevangenis in slawehokke aangehou, waar hulle skoongemaak, ontsmet en in quarantaine geplaas is, voordat hulle op die slawemark verkoop is. Soms is hulle velle met gries of teer gesmeer, om hulle gesonder en sterker te laat lyk, sodat hulle groter bedrag geld op die mark kan kry. Hulle is ook met warmeisters gebrandmerk, om hulle te identificeer as slawe. Die slawe is dan by veilingshuise afgelever, om as persoonlike slawe verkoop te word. Die meeste slawe veilings was in die openbaar. Skies tog. Brochures is aangebring en kennisgewings is aan koerante gestuur, wat die datum, die tyd, en die besonderhede van die slawe bevat het. Slaveveilings was 'n beproeving vir slawe. Graad 7, jy sal sien dat hierdie jou langvraag is vir die tweede kwartaal. Dit is die eerste een wat ons hierdie kwartaal doen. Ek verstaan dat jy nie gaan klaar kry terwyl ek hierdie werk behandel om hierdie langvraag te skryf nie. Daarom heg ek om vir jou aan en stuur dit vir jou, sodat jy dit kan download en in jou eie tyd rustig kan sit en voltooi in jou boek. Asseblief, dis belangrik dat jy wel hierdie lang vraag in jou boek sal voltooi. Goed, kom ons kyk gou-gou. Hoekom was slaveveiling so 'n beproeving vir hierdie mense? Slaveveilings was 'n groot beproeving vir die slawe, omdat hulle geen menseregte gehad het nie. En dus onmenslik behandel is. Hulle het nie die taal verstaan nie en het geen idee gehad wat besig is om te gebeur nie. Al wat hulle sien is 'n man wat hier voorstaan met 'n hamertjie in sy hand. Hy sê rympies en woorde waarvan hulle niks verstaan nie, want hulle verstaan nie die taal nie. Dit is 'n babelse verwarring van mense wat hier voor hulle staan en almal praat gelyk en hier skree iemand iets uit en daar steek een sy hand op. Dit was vir hulle rarig deur mekaar. Dan is hulle ook nog soos diere behandel. Hulle moes dit verdra om aangevat en gevoel te word, om gedruk en bekyk te word en is gedwing om hulle monde vir die kopers oop te maak. Nou die van julle wat al op 'n diereveiling was, sal weet dat voor 'n boer 'n perd koop byvoorbeeld, kyk hy eers na die perd se tande om te sien wat die kondisie van hierdie perd is en hoe oud hierdie perd is. Nou hierdie selfde metode is toegepas op hierdie arme mense. Dit was vir hulle verskriklik vernederende ondervinding. Gesinne, stamslede en vriende is geskei. Ja, 'n kind is uit 'n ma se arms uitgeskeer en aan 'n ander eienaar van 'n ander dorp of 'n ander plaas verkoop. Die prys van 'n slaaf het afgehang van die slaaf se ouderdom, die geslag, die gesondheid, die aanvraag vir slawe, vaardighede waaroor hierdie slaaf beskik het en die beskikbaarheid van daardie vaardighede onder slawe. Daar is selfs verslae waar slawe geweeg en per pond verkoop is aan 'n eienaar. Teen die 17de eeu kon slawe in Afrika aangekoop word teen ongeveer 25 pond en dan weer in Amerika verkoop word vir 150 pond. Jy sal sien dat dit 'n wins is van 125 pond per persoon. En dit is hoekom slawe handel so 'n groot ding geword het.
Mense het rarig rijk geword daaruit om ander mense te verkoop. Slaveveilings was verseker 'n beproeving vir slawe, omdat hulle meer soos diere op 'n veiling behandel is as mense. Na die getal slawe wat na Amerika geneem is. Slawehandel na die Amerikas het van die 15de tot die 19de eeuw geduur. Ja, die slawehandel na Amerika het 400 jaar geduur. Niemand is seker precies hoeveel slawe in hierdie tydperk van 400 jaar gevange geneem is en na Amerika verskeep is nie. Oor die algemeen stem geskiedkundiges saam dat die syfer tussen 10 miljoen en 15 miljoen mense moet wees, en dat omtrent 20% van die slawe weens siektes op die middelroute gesterf het. Nog duisende het gesterf voordat hulle Afrika verlaat het, want hulle het gesterf op die kilometers en die kilometers wat hulle in die binneland moes loop om by die see te kom. Hulle het, want hulle is van hulle klere ontneem, hulle het nie kos en water gekry op hierdie staptogte nie, daarom het honderde, duisende van hulle gesterf op hierdie staptogte, of in die kastele waar hulle aangehou is, waar dit ook haaglik was, het net so baie mense gesterf. Wat het geword van die grondstowwe wat slawe geproduseer het? Die industriële revolusie in Europa en Noord-Amerika het 'n groot vraag na goedkoper grondstowwe laat ontstaan, soos byvoorbeeld katoen, wat in 'n fabriek gebruik kon word om voltooide produkte vervaardig, naamlik klere. Die slawearbeid in die plantasies van die suide van Amerika het baie van hierdie grondstowwe opgelewer en geproduseer. Sommige geskiedkundiges voer selfs aan dat slawe uit Afrika verantwoordelik was vir ongeveer 75% van die Amerikaanse produkte wat die kommersiële revolusie van die 17de eeu gedryf het. Dit het weer in die 1750s tot die verskuiving in Brittanje se nywerheidsproduksie en uitvoervaardighede bygedra. Op hierdie manier was die middelroute 'n belangrike deel van 'n groter handelspatroon wat in Europa ontwikkel het. Want handelaars het hulle goedere na die weskus van Afrika uitgevoer, waar dit vir slawe verruil is. Handelaars het hierdie wins gebruik om grondstowwe soos suiker, katoen, koffie, metale en tabak aan te koop. Dit is dan terug na Europa verskeep. Hier is dit in voltooide produkte omskep. So is nuwe nywerhede geskep wat die grondstowwe verwerk het, wat slawe in Amerika's gekweek, geoes en ontgin het. Graad 7 is dit bring ons dan aan die einde van slavernij in die suide van Amerika. Ek hoop jy het hierdie baie leersaam gevind. Wees soet, ons praat weer volgende week met mekaar. Geniet julle tydjie nog by die huis. Lekker dag verder. Totsiens.